Goeiedag en baie baie welkom by Stellenbosch Gemeente se aanlyn erediens vandag. Ek is Andre, is regtig goed om saam met jou te wees. Ek hoop jy kan uitsien na 'n rusdag met môre se vakansiedag en ook dat hierdie naweek as gevolg daarvan al klaar 'n bietjie van 'n ander ritme het en dat daar goeie rus in gebou is vir elkeen van julle. Ek kom hierdie week op hierdie antieke kaart af van Stellenbosch, dat lyk my dateer so uit 1690. En ek is net weer verwonderd oor hoe hierdie dorp eens gelyk het. As jy na hierdie kaart kyk, dan is dit amper ontwerklik om te dink dat dit lyk of elke liewe huis wat bewoon is in die dorp op hierdie kaart omtrent aangedui is. Hier links onder rond sien 'n mens die huis waar Gerrit Greef gebly het. En dan naby Jonkershoek lyk my bly Hendrik de Vries en twee huise van hom af bly Adrian. Nou, van hierdie mense was dalk van jou voorvaders, wie weet. En ek self is nie 'n vreeslike historikus nie, maar kaarte soos die help my net weer onthou dat ons deel is van iets veel groter en deel is van 'n baie groter storie en tradisie. Die landskap waarop ons nou ons lewens leef, is al voorheen bewoon. Die lewenservarings wat ons nou het, het mense in ander tye en ander omstandighede ook gehad. Dit is amper, laat my dink aan die woorde van Prediker, wanneer hy sê, wat gewees het, sal daar weer wees. En wat gebeur het, dit sal weer gebeur. En daar is glad niks niets onder die son nie. Ek dink nogal baie van ons kan hiermee identifiseer. Maar dan sal nog 'n oortuiging uit dieselfde wysheid tradisie as hierdie woorde van die prediker, wat ons aan die volgende herinner. Het sê in Psalm 139, waarheen sou ek gaan om u gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om aan die teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel, is hy daar. Ga lêk in die doodryk, is hy ook daar. Vlieg ek na die ooste of gaan woon ek in die verre weste, ook daar lê die hand my, hou die regterhand my vas. Ek sou die duisternis kon vra om my weg te steek of die lig rondom my om 'n nag te verander, maar vir u is selfs die duisternis nie donker nie. En die nag so lig soos die dag. Duisternis so goed soos lig. As ook hierdie oortuiging uit die tradisie van ons geloof dat God ongeag die era, die tyd, die omstandighede waarbinne ons leef, dat God teenwoordig is. Mag jy dit vanoggend ervaar. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n geskenk om te kan glo dat ons u teenwoordigheid nie kan ontvlug nie. Dat niks in hierdie wêreld, niks in 'n ander wêreld, niks in ons verlede of ons toekoms of ons hede, geen ervaring wat ons mag hê of gebeurtenis wat met ons gebeur, ons kan skei van u liefdevolle teenwoordigheid nie. Here, mag ons dit vandag in besonder beleef wanneer ons stilstaan by ons eie en ander se lyding en seer kry. Ons wil die daarvoor vertrou vanoggend, vanmiddag, vanaand in Jesus se naam. Amen. Dit was goed om die stories te hoor van die gemeente kamp verlede naweek waar 15 gesinne saamgekuier het by Rossenwil. Jy kan hier 'n paar foto's sien van die goeie tyd wat hulle saam gehad het. Baie waardering teenoor Dion en sy gesin wat die kamp gefasiliteer het en het alles by mekaar gehou. Dankie vir dit, Dion, en ek hoop elkeen wat gegaan het, het so 'n stukkie koneksie weer ervaar wat jy nodig gehad het, gegeewe hierdie tyd van isolasie en ontwrigting. Ons maak binnekort weer so kyk gerus uit net vir geleenthede om te connect. Van so geleentheid gepraat, ek het soveel waardering vir inisiatiewe vanuit die gemeente om weer gegewe, weer eens die COVID-realiteit, 'n reconnectie met mekaar te bewerk. En een so'n inisiatief is Pieter en Marlies Berndt, wat
wat jou nooi vir ete. 6 van julle word genooi om by hulle te kom eet op 31 Maart, dis 'n woensdag aand om 7:00. En die uitnodiging is eenvoudig om net saam te kuier. So 'n stukkie toewyding dalk saam te doen en dan saam te eet en saam te kuier en net weer by mekaar uit te kom. Jy is welkom om enigiemand saam te bring, het hoef nie noodwendig gemeentemense te wees nie. Maar ontvang hierdie stukkie gasvryheid vanuit Pieter en Marlies se harte en kom eet by hulle. En dan wil ek sommer gelyktydig sê, as daar nog van julle is wat 'n soortgelyke initiatief wil neem en ander wil nooi vir ete, kontak ons asseblief. Ons sal die aanvraag en die aanbod by mekaar uitbring. So kontak Marissa as jy wil gaan eet by Pieter en Marlies en ook as jy 'n ete wil hou en sommer net rondom 'n tafel mense by mekaar wil kry om weer saam te kuier. Dan wil ons julle nooi om ook met die dorp te connect. Daar's 'n klomp behoeftes in die dorp. Daar's 'n klomp netwerke en organisasies wat die dorp probeer 'n plek maak waar mense deurlopend heel word en ondersteun word en bemagtig word. So as jy ergens 'n behoefte het, ergens 'n gawe het, ergens 'n passie het, dalk in spesifieke rigting soos armoede of bejaardesorg of voedselsekuriteit of kinders, maak kontak met Marissa en Louise. Ons is deel van 'n baie groot netwerk van organisasies wat wonderlike werk doen. En moet nie vir 'n oomblik dink jy moet self hierdie bruggie gaan bou nie. Ons kan jou regtig help om oor die regte bruggie te stap. So maak met ons kontak. Dan is ons ook besig om ons eie databasis op te dateer. Ons wil regtig met julle sinvol en effektief kan kommunikeer. Daar's 'n skakel in die weeknuus en ook op sosiale media. Gaan kyk daarna en vul vir ons hierdie Google vorm in. Dan het ons jou regte inligting en ons kan sinvol gesels. En die vorm gaan ons ook sommer help om te verstaan watter tipe nuus en inligting jy sal wil ontvang. Ons wil hulle herinner aan die paasnaweekdienste wat voorlê. Die tye is as volg: op Goeie Vrydag het ons 8:30 en 10:00 diens. En dieselfde geld vir Paassondag, ook twee dienste om 8:30 en 10:00. En daar sal op Paassondag nie 'n aandiens wees nie. Ek wil julle nooi om te kyk na 'n video wat Dion gemaak het waar hy jou nooi om jouself te gee vir die kinderbediening en die jeugplan in Stellenbosch gemeente. Kom ons luister na Dion. God het nog van altyd af 'n ongelooflike droom dat ons elke liewe sekond van hierdie lewe bewus sal wees van sy oneindige en sy innige liefde vir ons. Dat ons vanuit dit alles verder doen. En as gevolg daarvan wil hy hê ons moet dit waag om vir ander ook so lief te wees. Dit klink na 'n onweerstaanbare, mooi, beautiful droom. Nou dit is 'n bewuswording en 'n ontwaking vir lewe. Die beste manier hoe ek ontwaak vir daai tipe lewe is wanneer ek tyd spandeer saam met kinders. Kinders ontdek nog onbevange wat hier om ons aan die gang is. Dalk het jy nodig om uit jou kantoor en uit jou volwasse geselskap te kom. Kom join my by die kinders. Ek het hande daar nodig en dalk is hierdie die grootste geskenk wat jy ooit vir jouself kan gee. Dit is my wonderlik dat dit julle gawes is wat die laaste paar jaar hierdie bediening aan die gang hou. En ek het regtig soveel waardering vir die volgehoue verbintenis van soveel leiers by Dion. Kom gee jou hande, kom gee jou voete, kom gee jou hart en maak 'n groot verskil in hierdie kinders se lewe. Ons gaan 'n geleentheid gee waar jy ook 'n verskil kan maak aan Stellenbosch gemeente se bediening deur finansiëel by te dra. En daarna luister ons na 'n lied wat ons herinner dat, soos die psalmskrywer vroeër gesê het, dat God teenwoordig is. Dat God hier is en dat sy teenwoordigheid 'n getroue en 'n liefdevolle teenwoordigheid is. En ons luister 'n bietjie later saam.
separate. Even if I ran away, your love never fails. No, I still make mistakes, but you have new mercies for me every day. Your love never fails.
Ek gaan jou nooi om met die woorde van hierdie lied in jou gedagtes net 'n gebed te doen op jou eie tyd. En in die gebed praat met God oor jou eie pyn hierdie nag. Praat met hom oor hierdie oortuiging van sy ewige konstante teenwoordigheid. Maak dalk jou eie bevestiging van ervaring van sy liefde in hierdie tyd. Maar maak dit net 'n gebed van jou hart, waarin jy dit wat nou in jou gedagtes is en dit wat jy nou ervaar, met hom deel. Ek wil terugkeer na hierdie kaart van Stellenbosch en vanoggend hierdie kaart gebruik as 'n metafoor vir die landskap van suffering. Nou, suffering as 'n omvattende begrip van seer, gebrokenheid, pyn, verlies, ontwrigting, angs, is 'n groot, groot houer wat baie kan vat. En dan rondom die metafoor wil ek ons herinner dat 'n kaart 'n voorstelling is van 'n landskap. 'n Kaart kan natuurlik nie op sy eie bene staan nie. 'n Kaart verteenwoordig 'n landskap. Hy kry sy vorm en sy ontwerp vanuit die landskap wat hy voorstel is om te verteenwoordig. Maar landskappe kan verander. En daarom kan dit gebeur dat 'n kaart verouderd raak en nie meer 'n akkurate refleksie is van 'n landskap nie. En dan gaan 'n kaart jou eenvoudig net verwar. Want jy gaan nie op die kaart help. Die kaart gaan jou nie help om jou te oriënteer binne realiteit waarin jy nou is nie. Dit gaan jou nie help sin maak van hierdie groter prentjie wat jy nou ervaar nie. En 'n foutiewe kaart gaan jou eenvoudig net stak hou op die plek waar jy is. Of dit kan jou selfs in die verkeerde rigting neem en jou op die verkeerde plek uitbring. En as ons vanoggend vir mekaar sê dat suffering is 'n landskap, wil ek vanoggend vir jou sê dat elkeen van ons het 'n kaart vir hierdie landskap van suffering. Ons elkeen het 'n raamwerk, ons elkeen het oortuigings, 'n prentjie, 'n teoretiese, selfs geestelike kaart wat ons help sin maak van 'n landskap van suffering. En hierdie raamwerk is bedoel om my en jou te help wanneer ons op hierdie landskap is. Is dit bedoel om ons te help om onsself te oriënteer en ons te help sin maak van dit wat rondom ons gebeur en ons te help rigting gee uit hierdie landskap. So hier is die vraag: hoe lyk jou kaart van hierdie landskap van suffering? Hoe beskryf jy hierdie landskap? Watter woorde gebruik jy? Watter terreine is daar teenwoordig? Watter bakens is daar? Watter rigtingwysers is daar? Hoe dink jy op hierdie punt in jou lewe, teoreties, op papier amper, oor hoe die landskap van suffering lyk? As jy wil, vat 'n paar minute, stop hierdie video en begin teken dalk 'n kaart en sit woorde neer en sit plekname neer en sit simbole neer en sit bakens neer en probeer net so bietjie eerlik raak oor hoe jy kyk na suffering en wat jou kaart rondom suffering dan nou behels. Ek wil 3 riglyne deel wat ek dink hoort op 'n kaart wat die landskap van suffering probeer beskryf. En die eerste riglyn is dat ek dink daar moet aanwysingsbordjies wees wat sê hier is suffering. Klink dalk vooraan liggend dat so 'n kaart dit moet aanwys. Maar onthou dat hierdie landskap waarop ons suffering ervaar ingebed is in 'n baie groter terrein en 'n groter wêreld waar die ontkenning en die vermyding van suffering amper ons default geraak het. Paul Brand is 'n dokter wat vir baie lank in Indië gewerk het, baie spesifiek rondom mense met belaatsheid. Hy het hierdie wonderlike boekie geskryf saam met Philip Yancey genaamd Fearfully and Wonderfully Made,
oor wat hy geleer het van pyn in ons liggaam. En hy kom terug in Amerika en hy sê in 'n memoir die volgende van wat hy waarneem. Hy sê in the United States, en ek dink ons kan enige land in die wêreld eintlik maar daarin skryf, I encountered a society that seeks to avoid pain at all costs. Patients lived at a greater comfort level than any I had previously treated, but they seemed far less equipped to handle suffering and far more traumatized by it. Hy vra die vraag, hoe gebeur dit dat ons in 'n ontwikkelende wêreld en in 'n westerse samelewing so onbeholpe is met suffering? En een van die redes is ons neiging om lyding en swaarkry te wil ontken. En hierdie ontkenning op hierdie landskap neem baie gesofistikeerde forme aan. Intellektueel gebruik ons rationalisering en ons gebruik intellektualisering, ons gebruik ontkenning as maniere om dit maak of dit nie bestaan nie. Emosioneel sal ons dit dikwels versag of ons sal dit verdoof. Fisies sal ons eerder verslaaf raak en eerder konflik ontvlug as wat ons dit konfronteer. Ons gebruik self spiritualiteit in ons pogings om dit te vermy. Ons sal dit vergeestelik en soort van 'n sambreel oor dit sit en sê, maar ek is in God se teenwoordigheid en al sal fyn wees, sonder dat ons onsself toelaat om dit regtig te voel. Ek dink ons verval ook in raamwerke wat nie 'n akkurate refleksie is van die realiteit nie, binne spiritualiteit. Soos byvoorbeeld om te sê dat suffering is God se straf op die mensdom. Of om te sê dat suffering 'n teken is van swak geloof. Of eerder dat die afwesigheid van suffering 'n teken is van 'n goeie geloof. Of hierdie oortuiging dat God straf oor my bring en dat God die outeur is amper van suffering, omdat ek iets daai moet leer, of partykeer hierdie oortuiging dat suffering niks met God te doen het nie, dat God ver is en nie teenwoordig is in suffering nie. Ons het so nodig om 'n eerlike en 'n akkurate refleksie te gee van die landskap van suffering waarop ons leef. Is amper soos die prediker van wie ons vroeër gelees het. As ons daai hele hoofstuk gaan lees, dan kyk hy rondom en hy maak hierdie eerlike waarneming waarmee ek dink ons nogal vandag kan identifiseer. En hy sê die volgende: alles is te vergeefs, sê die prediker, alles is te vergeefs. Dit is alles te vergeefs. Watter voordeel het die mens van al sy moeite waarmee hy hom vermoei onder die son? Die een geslag gaan en die ander geslag kom en die aarde bly vir ewig staan. En die son gaan op en die son gaan onder en hy hyg na die plek waar hy opgaan. Die wind gaan na die syde en dan slaan hom na die noorde toe, gaan altyd deur rond. En die wind keer terug, keer na sy kringloop terug. Al die strome loop in die see en tog word die see nie vol nie. Na die plek waar die riviere loop, daarin loop hulle altyd weer. Al die dinge is so vermoeiend. Geen mens kan dit uitspreek nie. Die oog kry nie genoeg van sien nie en die oor word nie vol van hoor nie. Wat gebees het, sal daar weer wees en wat gebeur het, dit sal weer gebeur. En daar is glad niks niets onder die son nie. Is daar iets waarvan 'n mens kan sê, kyk hier, dit is niet. Dit was lankal daar in die ou tyd wat voor ons gewees het. Daar is geen nagedagtenis van die voorvaders nie. En ook nie van die nageslagte wat kom, sal daar geen nagedagtes wees by die wat later sal wees nie. Wat 'n ongelooflike erkenning van sy eie landskap van suffering. Bybelse spiritualiteit behels die hele tyd dit. 'n Eerlike refleksie van hierdie gebroke realiteit. Nie een van 'n ontkenning of een van 'n utopia of een van 'n ideale wêreld waar suffering nie bestaan nie, want dit is nie God se bedoeling of God se wil vir ons nie.
Gaan lees die story van die begin af. Jy kry dit in Moses wat op 'n punt vir die Here sê, as jy my goedgesind wil wees, bring my om die lewe. Kry dit by Elia wat onder 'n bos gaan lê en vir die Here sê, ek kan nou maar dood gaan ek. Ek kan nou nie meer nie. Ons vind dit by Dawid, ons vind dit by Jesus self. My God, hoekom is ek alleen nou? Ons kry dit by Paulus. Dis die lopende deel van Bybelse spiritualiteit, is 'n eerlike erkenning van ons gebrokenheid. So om hierdie bordjies in te slaan, is nie naïef nie, dis nie onnatuurlik nie, is nie vreemd nie. Dis 'n refleksie van die menslike kondisie. En meer as dit, dit is 'n eerlike refleksie van Bybelse spiritualiteit. Suffering is deel van die lewe en is deel ook van die natuurlike wêreld waarin ons leef. En daarom die logiese konklusie van 'n reis saam met God is dat ons gaan suffer. Want as hy vir ons beloftes gee van troos en krag en vrede en liefde, dan veronderstel dit hierdie landskap waar ek en jy sonder troos en krag en vrede en liefde kan wees. Gaan wees. So as ons op jou landskap gaan rondstap, waar gaan ons die bordjies inslaan, amper soos die eiendomsagente doen, ne? Waar gaan ons hierdie bordjies inslaan van suffering en wat gaan ons daarop skryf? Verlies, gebroke verhoudings, eensaamheid, depressie, wanhoop, siekte, pyn, verslawing, bitterheid, angs, depressie, onsekerheid, twyfel. Wat dit ook al is, daar's geen manier uit hierdie landskap sonder die erkenning dat ons onsself bevind op hierdie landskap van suffering nie. So die eerste rigtingaanwysings wat ons kort is, hier is suffering. Die tweede element van so 'n raamwerk of 'n kaart, dink ek, is aanwysings van God se teenwoordigheid. Want dit is ook daar. Ons eie raamwerk behels partykeer dat ons glo God kan nie teenwoordig wees in tye van suffering nie. God is aan die ander kant hierdie vallei, ja, aan die ander kant die berg, maar nie in hierdie vallei nie. Maar reeds van vroeg af in ons geloofstradisie is daar hierdie oortuiging van God se teenwoordigheid te midde van. Ons het vroeër saam gelees uit Psalm 139, wanneer die psalmdigter sê, maar waarheen sal ek gaan as ek God se gees wil ontvlug? Waarheen moet ek vlug om sy teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel, is hy daar, en gaan lê ek in die doderyk, is hy daar. En as ek die duisternis vra om my te versteek, dan kom ek agter, maar duisternis is vir hom net so goed soos lig. Daar's hierdie diep oortuiging dat God ook in die dal van dood skaduwee is. Romeine 8 beskryf hierdie landskap van gebrokenheid baie goed. Gaan lees dit gerus weer. En dan in hierdie beskrywing sê dit die volgende: die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Op hierdie landskap weet ons nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. Daar's hierdie wind wat waai op hierdie landskap en dis die Gees van God wat hierdie bordjies raak sien van my en jou suffering en by elkeen van hulle as ware stop en daai omskrywing omskep in 'n gebed wat ek of jy nie eens kon uitdink nie. En dan seker die mees fundamentele bevestiging van God se teenwoordigheid op hierdie landskap gebeur toe hy mens word en gekruisig word en self kom suffer. En wanneer ons met ander woorde op hierdie landskap die geldige vraag vra, waar is God wanneer ons seer het? Dan is die antwoord op daai vraag, God suffer. God suffer self ook.
En dis op grond hiervan dat elkeen van ons op hierdie landskap boortjie kan inslaan en kan sê, God is hier teenwoordig. God is hier teenwoordig. En wanneer ons hierdie aanwysings op hierdie kaart maak, stel ons onsself hopelik daarvoor oop om hierdie versigting van sy gees te kan ervaar. Om in oomblikke van stilte sy teenwoordigheid te voel. Om bewus te raak van hoe sy gees beweeg en ons help om 'n volgende tree te gee, ons bietjie krag gee, ons bietjie hoop gee, ons bietjie moed gee. Ons bietjie vertroue gee. Ons help om te breek uit isolasie en tog beweeg. Miskien kan ons bewus raak van hoe sy liefde teenwoordig is in mense. Sy liefde en omgee en ondersteuning en troos. Maar ons kan nie 'n kaart optrek van suffering sonder dat ons ook onsself oopstel vir aanwysings van God se teenwoordigheid binne in hierdie suffering nie. Die laaste element op hierdie kaart wat ek dink ons nodig het, is rigtingwysers na 'n alternatiewe landskap. Dit is nodig dat hierdie kaart ons rigting gee weg van hier na plekke van groei, van verandering, van hoop, van die mooie Engelse woord is possibility. Want suffering en pyn en gebrokenheid, alhoewel dit maklik regkry, is nie bedoel om my en jou te isoleer en my en jou te vervreem en my en jou te laat stik raak nie. Ons geloofstradisie is al vir meer as 2000 jaar daarvan oortuig dat, soos ons al 'n paar keer gesê het, die transformerende invloede in ons lewe is onvoorwaardelike liefde en suffering. Dit is bedoel om my en jou te beweeg. En daarom kort ons rigtingwysers. En 'n eerste rigtingwyser kan dalk aandui hier is die rigting na bewustheid. Want dis wat suffering doen, dit help my en jou bewus raak van wat regtig in en rondom ons aan die gang is. Ons breek so 'n bietjie met die verdowing, ons breek so 'n bietjie met die vermyding en ons ontwaak vir ons eintlike realiteit. En wanneer ons dit doen, dan ontwaak ons nie net vir die negatiewe emosies nie, maar ons ontwaak ook vir die lewegewende emosies. Pyn maak ons in die algemeen net meer bewus van wat regtig rondom ons gebeur. Dit maak ons meer oop vir die lewe. Nog 'n rigting bordjie wat daar aangedui kan word, sê moontlik iets soos hier is die pad na die vallei van wat wesenlik is, the valley of essence, want suffering help my en jou ontdek wat vir ons waarde het. Ons word so 'n bietjie gestroop van dinge, idees, selfs verhoudings wat nie lewegewend is nie. En ons ontdek weer wat regtig vir ons saak maak. Dink ek kan 'n bordjie wees wat sê hier's die roete na waardering. Want suffering gee vir ons weer waardering vir bloot net die geskenk van lewe. Bloot net die geskenk van gesondheid. Vir die geskenk van koneksie. Vir die geskenk van liefde. Ons leer om baie meer ontvanklik te wees vir genade. En dis 'n groot geskenk. Daar sou 'n bordjie kon wees wat sê hierdie pad loop na egtheid. Want suffering stroop ons werklik van maskers, van ons trots, van ons eie vermoëns en ons leer so 'n bietjie om onsself te wys soos ons eintlik is. En wanneer ons dit kan regkry, dan gee ons iets wat meer eerlik is en wat meer eg is. En dan is ons meer oop vir ander, vir verhoudings, vir 'n interafhanklikheid, omdat ons nie so baie ego in ons het nie. En gelykertyd maak het ons bewus van die moontlikheid van meer deernis en van meer empatie. Ons begin na ander kyk soos ons na onsself kyk en dis dan 'n veel minder kritiese prentjie
veel meer aanvaarding, veel meer genade. En ons skep dan ook so ruimte rondom ons, waar ander mense veilig kan voel om hulle self te wees te midde van hulle suffering, want ons kyk anders. Maar ek dink is wesentlik van Bybelse spiritualiteit, dat daar in hierdie raamwerk in jou kop oor suffering, ruimte moet wees, rigtingwysers moet wees, wat jou beweeg na groei, na verandering, na transformasie. Want die kruis is nie die laaste woord nie, die opstanding is. Daar is 'n gesprek wat ons in die volgende paar weke sal hê. Vir nou die uitnodiging om in hierdie tyd tot en met Paasnaweek eerlik te raak oor jou kaart, eerlik te raak oor jou raamwerk, en jouself die geleentheid te gee om hierdie raamwerk so bietjie aan te vul, so bietjie te verander, so paar dinge uithaal uit hierdie kaart wat nie meer sin maak nie, wat nie 'n refleksie is van die realiteit van hierdie landskap nie. En dit alles in 'n poging om op 'n manier sin te maak van hierdie landskap wat ons op die oomblik omring. Ek gaan jou nooi om hierdie ongelooflike mooie lied te luister van 363 wat Stefan vir ons gaan sing. En het sê net, if God is for me, who can be against me? As God teenwoordig is op hierdie landskap, dan sekerlik kan ek leef met hoop. Kom ons luister hierna. This too shall pass. In the belly of the whale, I heard your voice. Hide no more. Come out, come out. If God is for me, who can be against me? Oh, oh, oh. Trouble can't separate.
mag jy 'n prentjie kry, 'n raamwerk ontdek, 'n kaart teken, waar jy eerlik raak oor hierdie landskap van gebrokenheid in jou lewe. Mag jy op hierdie kaart bewus raak van die teenwoordigheid van God. Mag dit jou beweeg na nuwe terreine, nuwe landskappe van groei en van hoop en van genesing. Amen. Ons gesels volgende week oor 'n volgende uitdaging op hierdie reis. En die week daarna is dit Paasnaweek. Hoop julle het 'n goeie ruskans hierdie naweek en 'n wonderlike week verder.